wanneer ek jou vraas gaan so punt vir punt vinnig deur dit gaan, dan lig jy jou stem. Jy kan stil gaan raak by die huis, nie nou hier nie. Hier is koöperatiewe tye. Dit beteken gesamentlike tye waar die kerk bid. Ek is trots op ons mense wat die Here so dien. Kyk hoe lyk dit op 'n Sondag aand, mense wat wil kom bid. Dit sê vir my mense wil deel wees van die antwoord. Prys die Here. As jy reg daar, kom ons gaan bid en jy kan so ons gaan begin by herlewing. As jy jou skrifte neergegooi, jy kan dit neerskryf ook. Ons gaan bid vir die regering. Ons gaan bid vir die landbou. Ons moet ernstig vir ons boere bid. Ons moet ernstig vir hulle bid. Jy weet, baie mense is die klits kwyt heeltemal. Hulle verstaan nie dat as die boere nie kan produseer nie, dat ons nie kan eet nie. So ons moet nou net bietjie prakties begin raak. Ok, dit is goed wat die Here nie namens ons doen nie. So ek wil jou mooi begelei waarvoor jy moet bid vanaand vir Suid-Afrika. Jy kan gerus daai goede afneem of neerskryf dat jy daaroor kan bid by die huis ook. Ons gaan bid teen rasisme. Ons gaan bid vir universiteite en skole. Dis absoluut chaoties. Ek wil weer sê, net die Here kan ons help en hy wil. Hy is 'n goeie God. 'n maand gelede het ek geprofeteer op hierdie verhoog dat Suid-Afrika gaan 'n voorbeeld raak vir ander nasies wanneer dit kom by gebed en vernedering en dat dit in die media sal wees, is reeds in die media. Mag die Here hierdie land skud met herlewing. Amen. Prys die Here. Ons gaan bid vir voorspoed, ons gaan bid vir vrede. Ons gaan bid teen misdaad. Let op, dit raak ons almal. Maar tog wil almal nie altyd betrokke raak. Almal wil nie altyd bid nie. Dankie vir julle wat deel is van die antwoord. Kom ons gaan terug na herlewing toe. Ek gaan nou vir 'n paar ouens vra om te bid. Kry vir my daai mic reg. En ons gaan die Here vertrou. Goed, ons begin by herlewing. Daai skrif moet jy nou al uit jou kop uitken as jy deel is van hierdie gemeente. As my volk oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig, hulle bekeer en bid, sal ek uit die hemel hoor en hulle land genees. Lig jou stem, kom ons vertrou die Here. Net herlewing is die enigste antwoord vir Suid-Afrika. Come on, lift your voice. Sleg te sê nie, alhoewel ons almal weet daar's leemtes. Dit gaan niks help. Die Bybel sê bid vir die leiers sodat julle 'n lewe met van vrede kan geniet. Kom ons vra die Here dat hy die regte president vir ons sal gee. Weet jy wat, die Here kan 'n wonderwerk doen in sy land. Hierdie kerk bid, man. Die oog van die Here is op hierdie gemeente. Hierdie is 'n biddende kerk. Kom vertrou saam met my die Here. Weet wat, die Here kan die regte ou daar aanstel wat orde bring in die naam van die Here. Lift your voice. Kom ons. Thank you.
die regering, Here stuur vir ons iemand wat die Here vrees. O God, help ons. Ons roep U aan, Here. Ons roep U aan, Here. Die woord sê, bid vir die regering, bid vir julle leiers. Vergeld ons nie vir ons gebede. Maar wees ons genadig, God, vir die goeie regering. Asseblief, God. Hier ontslag nou hier, God, maar hier is nog strenger as een mens. Thank you, Lord. Wees ons genadig, asseblief, God. Thank you, Lord. Nou bid ons vir die landbousektor. Ons vra die Here vir genade. Ons pleit by hom vanaand. Hy sal hierdie gemeente hoor, want hierdie ons mense bid. Hy sal nie 'n bidder wegwys nie, hy sal nie. Ek wil tog vir jou vra om deel te neem, saam te stem. Amen. Reg so. Prys die Here, bid vir ons boere. Vra die Here vir goeie reën waar dit nog droog is, ons vertrou hom daarvoor. Amen. Lig jou stem, dankie Here. Halleluja. Hoeveel van julle glo saam met my dat die Here hierdie land se ekonomie kan draai? Hy kan dit doen. Hy kan dit doen. Lig jou stem. Kom ons bid ernstig. Dit raak ons kinders, dit raak ons nageslag. Come on, lift your voice everyone. Halleluja. Staan op jou voete asseblief en bid saam met my. Lig jou stem asseblief. Alla jong mense, staan op en bid saam. Dankie Here. Come on. Alles voor uit die genade skenk ons uit die genade skenk ons geld. U gee vir ons werk, U gee vir ons voorspoed. So alles is in U. Help ons as ons sukkel. Help ons.
kom, lift your voice. Dink aan ons klein kinders, Here, dink aan ons nageslag. Dink aan ons mense, Here, ons vertrou. Jesus, die magtige naam van die Here, my pastore, bestuursraad, kom net hier links, julle kans gee om te bid, gees van gebed is op al die manne, glo my, die gees van gebed is op hulle allemaal, prys die naam van die Here, verklaar saam met my sê, ek en my gesin, sal geseend wees in Suid-Afrika. En van julle praat nie saam nie, maak op jou mond en verklaar profeties, sê, ek en my huisgesin sal geseend wees in Suid-Afrika. In Jesus naam. Sê saam met my, sê ek veier. Ek veier. En skree dit, ek veier. Ek veier. Om in vrees te lewe. Om in vrees te lewe. Jy nie verstaan, maak goed los in die gees vir jou. Ons kom teen die gees van vrees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Jy het geen reg en plek in ons lewens nie. We bind you, come on, we bind you in the name of Jesus. Amen. I refuse to live in fear. Amen. God het ons nie gegee. Een gees van vreesachtigheid, maar van krag en liefde en selfbeheer. Klap vir Jesus, gee hom eer. Dankie, Here. Dankie, Here. Dit is die Here. Kom ons vra die Here om alles te lig dat ons mense geseën kan wees. Ek wil vir jou sê, ek gaan later meer daaroor bedien. Wil vir jou sê, ons gaan nou die tyd binne, hoor die woord van die Here deur my. Waar die Here die kerk gaan lig, hulle wat gehoorsaam is. Hulle wat die Here vertrou en in gehoorsaamheid God se tiendes betaal. Hulle wat saai, hulle wat doen wat die Here van hulle verwag. Die Here gaan ons mense lig selfs in 'n tyd van gebrek. Amen. Luister, dit sal wees soos in die dae van Egipte. Prys die Here, dit sal donkerder raak in Egipte, die wêreld, maar die lig in die huise van die Israeliete het helder gebrand. En so sê die Here, die lig sal helder brand in my kerk, ten spyte van duisternis. Therefore arise and shine, church, for this is your time, for the glory of the Lord has risen upon you. Sê vir jou lang sal jou op om bang te wees, kom hou op wat bang. Bid saam met my, dat die Here hierdie ekonomie lig, tot eer van sy naam. Hulle praat van, Jureen, wat is al die slim term wat julle gebruik? As daar nog daling kom, dan gaan hierdie land na a junk status. Ons sny dit af in Jesus. Weet jy wat, omdat ons hier is, van julle is te stil vir my. My bure weet nie eens nie, hulle word sommer geseën net omdat ek daar bly. Prys die Here. Net omdat jy daar is, want die lig en heerlikheid van die Here is op jou. Weet jy wat, hierdie area is geseënd omdat hierdie gemeente hier is. Hierdie is 'n kom aan, 'n lighuis. En die kerk van die Here Suid-Afrika, luister, die Here gaan hierdie land seën ter wille van sy mens. Dat jou stem en vra die Here dat ons tog nie daar gaan raai junk status nie. Kom ons vra die Here, lig jou stem vir 'n oomblik. Kom ons vra, praat met die goudprys. Kom aan. Kom aan, let's speak life. Thank you.
Jesus' naam. Dankie so baie, Vader. Well, let in Engels dit quoteer, the Bible says, the wealth of the wicked is laid up for the just. Ons gaan nou 'n tyd binne, hoor die woord van die Heer, waar jy gaan sien hoe geld oordraging, wealth transfer, gaan begin in plaas, en daarom moenie vrees nie, bly by die Heer. Sorg dat jy gehoorsaam is, dat jy in jou huis die Heere dien. Die Heere gaan ons kyk, sê amen. Prys die Heere, dan gaan ons volgende een asseblief, baie dankie. Ons kom teen die gees van rasisme. Ons bind dit, ons breek dit, is nie van die Heere nie. Ons sny dit af in die naam van Jesus Christus. Let op, Jesus het gesterf vir almal. Almal is welkom in hierdie gemeente. As jy dalk so bietjie sukkel met hierdie ding, bid ek dat die Heere jou nou vry maak van bitterheid en woede en seer. En ons almal moet maar ons harte bewaar. Amen. Prys die Heere, dat jy deel kan wees van so 'n geestelike familie. Kom ons bind hierdie gees wat agter hierdie rasisme sit, wat vernietiging bring, daai toi toi gees, daai rebellie gees. Let op, dis geeste. Kom ons bind dit in die naam van die Heere. Eddie, lig jou stem. Vertrou die Heere, ons sny daai vernietigende gees af in Jesus naam. Kom, Vader, in die naam van Jesus, kom ons in die geestesreële nou in, en ons kom sny af die werke van die Satan wat rasisme aan betref. Ons sit dit stop nou in die naam van Jesus. Ons stop dit in die lig. Ons stop dit in die gees, die autoriteit wat Jesus aan ons gegee het. Ons bly die bloed van Jesus oor elke universiteit, oor elke skool, oor elke staatsinstansie, oor die kabinetslede, oor ons as burgers van hierdie land. Ons stop dit en ons sê dit sal tot niet gaan, dis nul en void. Ons stop dit in die gees nou. Ons maak los die gees van samelewing, die gees van aanvaarding, die gees van wat voorby kyk by rasisme, wat voorby kyk by veldkleer. En ons sê dankie Here dat hierdie land sal vorentoe gaan, dat veldklere oor alle grense sal hande vat en saam die koninkryk van God uitbrei, saam sal werk om koninkryk werkers van God te wees, in Jesus naam. Amen, amen. Ek soek 'n onnie, wie is hier onderwyser? Kom, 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 wag vir julle, wat vir die skool kan intree. Ek soek 'n onderwyser. Roan hierso, Jenny, kom Jenny, kom. Madre, kom, kom, van die mic. Kort en krachtig, tree in vir ons kinders. Heere, ons kinders beskerm by die skool. Kom ons bid, dankie. Heere Jesus, ek kom hier en ek lê elke kind voor U neer. En elke onderwijzer voor U neer. In die naam van Jesus. Ek bid en vraag dat U deur ons as onderwijzer sal werk, Heere. Heere, dat ons die sal wees, Heere, wat nuwe lede in Christus sal oprig, Heere. En amie sal oprig, Heere. Halleluja. Ons vertrou U daarvoor. Dankie Vader. Lig jou stem. Dankie Here. Dankie Here Jesus Christus vir die minister van onderwys wat oor ons gesin is, Here. Ek vra Here dat U herlewing in ons sal bring, lewe sal bring. Dat van die tops tot die van bo af. Amen. Dankie Here. Dat dit van bo af onder toe sal vloei, Here. Ek vra dat U sal vra dit vir U, Here. Ek vra dat U ons hart sal oopmaak, Hemelse Vader, soos ons gevra het, seën ons, Here God, seën Afrika. En ek glo dat Hemelse Vader dat U dit van bo af onder toe sal regmaak, Here. In die naam van Jesus. Imani, kom gou-gou, kom gou-gou, verraak. Vandag bid vir ons kinders, vir ons sonnaarskool, bid dat ons kinders gedoop word met die Heilige Gees. Kom, ons vertrou die Here dat Hy ons kinders sal beskerm. Wat 'n wonderlike aand. Kom, let's go. Here Jesus, die kinders is ons hart. Hulle is U hart, Here Jesus. Hulle is ons toekoms. Hulle is die toekoms van Suid-Afrika. Ons lig die toekoms van Suid-Afrika op. Ons maak die seën los oor elke kindjie. Die vrede, die beskerming, Here Jesus. Dat hulle U sal ken, dat hulle U sal soek, Here Jesus. Dat daar vuur sal uitbreek in die skole. Dat daar revival sal wees, Here Jesus. Lig hulle uit. Gee hulle krag. Maak hulle nuut, Here Jesus. 'N nuwe gees, 'n nuwe liggaam. Dat hulle gedoop sal word met die Heilige Gees, Here Jesus. Dat dit sal meer
Pastoor Fanie, jy bid nou vir studente, vir universiteite. Ons kom teen hierdie absurdheid, hierdie malligheid, hierdie gees van vernietiging. Ons neem stand in. Ons spreek vrede oor universiteite en dat reg en geregtigheid sal geskied. Kerk, niks gebeur sonder gebed. Jy kan praat tot jy blou is, jy kan deelneem aan negatiewe gesprekke, jy gaan jou tyd en jou energie mors, jy gaan jou joy verloor. Hou op daarmee as jy dit dalk nog doen. Kom ons bid soos nog nooit. Dink jy vir een oomblik die Here glimlag oor hierdie aand? Hy doen. Hy doen. Ons vertrou hom. Prys die Here. Let's go. Ja, dank dat ons weet dat ons die studente voor u kan neer, die Here. Niks sal teen hulle kan kom as hy vir hulle is, die Here. Here, hierdie verdeeldheid, hierdie vernietiging wat gesaai word, Here, ons bestraf dit in Jesus naam. Ons sê dankie, Here, dat u elkeen van hulle sal beskerm, Here. Here, hierdie gaan oor rasgrense, Here. Hierdie is 'n geestelike ding. Daarom kan ons in die gees hierdie battle beklei, Here. Ons kan sê die Here is in beheer en elke universiteit sal veilig wees. Elke universiteit sal beskerm word, Here, dat die jong mense wat daar is, die studente wat daar sal begin om dan bid, Here, soos het al klaar doen, Here, dat elke liewe oggend saam gebid sal word, Here, dat ons sal bestraf wat moet bestraf word, dat ons u sal loof, dat ons u sal prys, dat ons studente sal besef, sonder die Here is hulle niks, sonder die Here kan hulle nêrens kom, die Here, dit is u wat hulle gaan oplig, is u wat hulle gaan dra, is u wat hulle gaan beskerm, is u wat hulle toekoms vir hulle gaan vorentoe uitlê, Here, dankie dat ons weet, u sal ons beskerm teen elke liewe plan van Satan. Prys die Here. In Jesus naam. Amen. Amen. Klap vir die Here. Kom, gee hom die eer. Dankie, Here. Halleluja. Dankie, Here. Oh, prys die naam van die Here. Dankie, Vader. Ons eer u in Jesus naam. Wie wil nou nie voorspoed hê? Let op. Ons God is die God van voorspoed. Let op dat die duivel haat dit wanneer die kerk voorspoedig is. Let op dat hy werk armoede. Satan werk armoede. Dis 'n gees. Ons kom teen die gees van armoede. Ek dank God vir al die wonderwerk ook in hierdie huis. Dit wat hy gedoen het in hierdie area. Hy kry al die eer. En vanaand wil ek oor jou profeties losmaak dat die Here jou en jou huis voorspoedig maak. Prys die Here. Ek wil bid dat die Here ons mense sal seën met voorspoed, vat dit, gryp dit, met huise, met eiendomme, met blessings, met verhogings, met nuwe karre. Mag die kerk uitstyg. Mag mense verbaas wees oor hoe die Here sy mense seën. Ja, selfs in 'n tyd van gebrek, mag die lig helder brand in die kerk. Almal skree dit uit. Voorspoed, kom aan, skree. Godsdienstgeest haat dit. Selfs partyens het so groot geword, moet net die voorspoed breek. Hoe dom kan jy wees in Asma? Liewe pastoor, dis pastoor hier, pastoor Johan, jy kry wat jy preek. Jy kry wat jy teach. Voorspoed is God se wil. Hoekom? Dat sy koninkryk uitgebrei kan. Dat sy kerk geseën kan. Nie net om jouself te verryk. Nee. Prys die Here dat siele gered kan word. Armoede is nie van die Here. Vat iemand se hand, squeeze hom so 'n bietjie. Kom ons maak dit persoonlik. Willie, bid vir ons mens, kort en kragtig, terwyl jy daai hand squeeze, vra die Here om daai persoon voorspoedig te maak. Ons breek en bind geeste van armoede. Let's go. Dankie. Here Jesus, ek bid dit eers dat mense hande sal opgaan vir die evangelie, Here, sodat hulle U kan beproef, Here, en kan sien dat U waar is, die ware God is, wat wil seën, dat hierdie die hemel sal oopmaak vir ons mense, Here, dat die onmoontlike kan gebeur, dat U kan sê, Here, as mense se monde kan opgaan en sê die Here het voorsien, die Here het die pad gemaak, Here. Ons dankie, Here, dat die hemel oopgaan vir ons mense, en ons dankie, Here, dat hierdie land, Here, hierdie regering sal omdraai vir U, Here. Ekonomie sal opgaan, Here, dat ons nie sal leen nie, maar sal uitleen. Ons sal suksesvol wees, Here, want ons doen die woord wat die woord vir ons sê. Ons dankie, Here, dat U hierdie gemeente seën, Here.
vra so, wat bid jy vir 'n wêreldlik dat die Here hom voorspoedig maak? Nee. Jy bid dat die Here sy siel red. Amen. Luister mooi, in konteks van gebed, voorspoed maak ons los oor God se kinders. Die sondaar moet by Jesus uitkom. Dis in elk geval die grootste wonderwerk. Ek wil net iets leer. Mense maak so, sê baie keer, ag Here seën hom net, en jy bedoel goed. Nee, Here red sy siel. Jy wat reeds gered is, die Here wil jou ook mos nou seën. Wat's die belangrikste? Dat jy gered sal wees. Daarna dat die Here jou sal seën, dan gee sien en liggaam. Hoekom? Sodat jy 'n blessing kan wees. Hoe klink dit? Amen. Jou familie wat die Here nie dien, is 'n woord van wysheid. Jy bid elke keer, Here seën hulle seën. Nee, begin bid dat die Here hulle red eers. Lê voor die Here oor die redding van hulle siel. Daar's 'n woord vir iemand. Want dit is op die agenda van die Here. Dat hulle gered sal. Suid-Afrika moet gered word. Ter wille van die kerk, ter wille van God se mense. Bring hy seën. Amen. Dis met my. Ek meen, toe die Here die volk deur Moses daar uit Egipte land laat uittrek, hy maak hulle skatryk oor nag. Gaan lees jou Bybel, skatryk. Mag die skatte en die blessings en die seëninge van die wêreld oorkom na die kerk toe, soos nog mooi. Hulle wat getrou is en hulle wat oop hand het, soos Willie gebid het en oop hart het, mag die Here jou verstom laat staan, nog in hierdie jaar, kom aan, van die bonatuurlike. Mag ons mense, o, die salwing om te profeteer is op my, mag verhooging kom na ons mense toe, in hierdie jaar soos nog nooit, mag jy verbaas staan. Mag jy guns kry by jou baas, ja, hulle sê een Filistijn, prys die Here, mag jy guns kry net waar jy is. Verklaar saam met my, sê die bonatuurlike. Bonatuurlike. Is my deel. Is my deel. My kinderse deel. My kinderse deel. My kleinkinders deel. My kleinkinders deel. My agterkleinkinders. My agterkleinkinders deel. Dis hoe ver ek bid, vier geslagte. Dis hoe ver ek profeteer en verklaar en bid. Kan ek sien, is almal saam met my, lig op jou hand, almal saam met my. Kom ons vra die Here vir vrede. Amen. Net Jesus kan vrede gee. Die Heilige Gees werk sy vrede. Die Bybel sê, die laaste van daad is waar ons is, sal hulle vrede, vrede roep. Let op, daai is nie God se vrede nie. Net die Here kan vrede gee. Sonder Jesus is daar nie vrede. Kom ons vra die Here ook vir vrede vir ons mense in ons stuymige tye. Ek wil binnekort bedien oor bonatuurlike vrede. Oeh, daai woord gaan jou skud. Die Here wil ons mense seën met 'n bonatuurlike vrede selfs in stormagtige tye. Let's pray. Vader, dankie vir die woord. Julle eer die woord kan nooit geskei word nie. Die woord is die weg, die woord is die waarheid. Die woord is die antwoord vir Suid-Afrika. Julle die woord in Psalm 85. U het die mense baie lief gehad en u hulle land wil seën. Die woord in 2 Korinte dat u die weg van ons sal oopmaak, Here. U gaan sy weg sal oopbaan in Suid-Afrika. Want daar sal vrede kom in ons land, Here. Mag los die gees van vrede vir Suid-Afrika, Here. En u sal seën, Here. Hierdie is 'n land van potensiaal, Here. Ek bid dat u ons sal oopmaak, Here, vir 'n nuwe weg en 'n nuwe vaarheid. Here, seën ons Kalabosika Naboyabosela. Korobosukonia Kaliaborobosa. U is die prins van vrede. Halleluja. Here, ek bid dat u ons Jesus harte, o Jere, heilige liefde en heilige vrede sal opwek in die naam van Jesus. Amen. Halleluja. Ons is so bevoorreg om deel te wees van wat die Here nou doen en nou sê. Prys die Here. Ons gaan kom teen misdaad met alles wat in ons is. Ek wil weer vir jou iets sê dat jy kan verstaan, dis meer 'n geestelike ding as wat jy besef. Die gees wat agter misdaad sit. Daarom moet jy gereeld vir jou bure bid, vir jou
vir jou straat bid. Leer iets vanaand, want jy wat verlig is, jy is veronderstel om te bid. Ons kom teen hierdie gees van moord en verwoesting, vernietiging. Johannes 10:10. Die dief kom net om te steel, te slag, te verwoes. Dis geest. Kom ons kom teen dit en ons bid en profeteer lewe oor Suid-Afrika. Prys die naam van die Here. Elke sataniese plan wat die duiwel het vir hierdie mooi land, ons sny dit af. In Jesus naam. Verklaar hardop agter my en sê, al val daar 1000 aan my sy. Val daar 1000 aan my sy. Nee, lig jou stem. Al val daar 1000 aan my sy. Al val daar 10000 aan my regterkant. Na my huis. Na my huis. Na my huis. Na my huis. Sal dit nie aankom. Sal dit nie aankom nie. Dankie vir die engele Vader. Dankie vir die engele Vader. Lig jou stem. Dankie vir die engele Vader. Engele Vader. Dankie vir goddelike beskerming. Dankie vir goddelike beskerming. Oor my en my huis. Oor my en my huis. In Jesus naam. In Jesus naam. Glooi jy wat jy bid vanaand. Amen. Prys die Here, loof die Here. Pastoor Christof, ons kom teen die gees van misdaad. Let's go. Dank. Vader, in die naam van Jesus, sal elke gees wat teen u opgerig is, teen u kinders opgerig is, val in Jesus naam. Daarom kom ons trek om hier van vuur om elke gemeentelid, om elke kind van God, en ons sê geen onheil en geen plaag sal daar by ons kom nie. Ons bind die bloed van Jesus aan oor alles wat ons het, oor alles wat ons is, en ons wil sê geen duivel, geen mag is sterker as die bloed van Jesus nie. En ons sê Jesus is vir ons en die bloed is oor ons, en ons wil vandag sê Satan en al jou werke van misdaad, van moord, van steel en verwoesting, die bloed van Jesus is teen jou. En ons sê dankie Here wat die oorwinning is in die bloed. As u nie die stad bewaak nie, te vergeefs wag die wagte. En ons weet Here, u is wakker oor ons en u is ook wakker oor die mense in Jesus naam. Almal sê amen. Lekker om in die skool van die Heilige Gees te wees. My dierbare vrou van die mic. Bid dat die Here ons mens se huwelike sal seën. En ons kom teen die gees van egskeiding wat manifesteer soos nog nooit nie. Ons bind daai ding. Die huwelik is God se idee. Dis heilig. Kom ons maak ons eie mense ook toe vanaand. Almal wat getroud is en almal wat nog gaan trou, ons dink aan ons kinders ook. Kom ons bid. Dankie Here. Here, ons kom met alles wat in ons is, kom ons in die bloed van Jesus teen elke mag van die vyand wat ons huwelike aanval. Here, U sê in die woord dat aan ons is die mag gegee om op slangen te slaap en die krag oor die vyand, oor al die werke van die vyand. Daarom bid ek Here, in Jesus naam, saam met die magte mense wat saam met my stem, dat die gees wat huwelike verwoes, bind ons in die naam van Jesus. Ons lê om neer, Here, voor die voete, en ons sê, jy sal geen slagpunt meer laat plaasvind nie. Ons bind jou werke vyand, elke verwoesting wat jy wil saai, elke hartseer wat jy wil bring, bind ons in die naam van Jesus. Die woord sê wat jy saamgevoeg het, mag geen mens skei nie. Here, en daarom bind ons, dat geen mens naby die huwelik sal kom, wat jy, waar jy mense saamgevoeg het nie. Ons maak ons mense toe onder die bloed. Huwelike maak ons toe onder die bloed. Ons vra beskerm ons huwelike, ons kosbare huwelike. Here, vir ons kinders, vir ons kinders se kinders, huwelike uit die hemel uit vra ons dat U sal beskerm, soos wat Christof reeds gebid het. Vra ek dat daar 'n muur van vuur rondom huwelike geplaas is, dat die engele sal beskerm en bewaar in Jesus naam. U bloed ons huwelike sal beskik en beskerm in Jesus naam. En ons dankie. Amen. Want as God vir ons, yes, halleluja, wie kan teen ons wees? Here, dan mag hoeveel dinge na ons kant toe
gebede, want gebede steeds beantwoord in 'n dag en 'n tyd waar ons nou leef in Jesus naam. En ons dankie daarvoor. Amen. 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 Geef vir pastoor Johanie Mike gou-gou kort en kragtig. Prys die Here, ons bid vir goddelike beskerming. Ek lig jou stem. Goddelike beskerming. Dankie Vader. Ons eer U. Prys U. Hemel Vader, ons sê vir U dankie dat ons vanaand na U toe kan kom in die naam van elke ander naam. In die naam van Jesus Christus. En ons weet U woord sê, in die naam van Jesus Christus is ons sterk toren. Waar ons beskutting vind, waar ons beskerming vind. En ons sê vir U dankie dat ons weer die engel van die Here trek. Laat ons naam. Halleluja. En U red hulle elke benoudheid. Vader, vanaand kom ons in geloof verklaar vir beskerming oor elke geloof. In die naam ons kan bid vir beskerming oor ons huise. Ons kan bid vir beskerming oor ons kinders. Ons kan bid vir beskerming dit vanaand verklaar. Want dit is wettig in die hemel. Wat U sê, wanneer ons saamstem oor 'n saak, sal dit in ons te deel val. Ons weet vanaand is dit wettig om te verklaar. Dat U is ons God van beskerming. U is ons toevlug. U is ons veilige vesting. Ons kan na U toe kom en Vader dat elkeen hulle sal versterk in hierdie tyd binne in U. En by U voete kan kom sit. En ons bid dat die engel 'n laar rondom elkeen sal lê. Amen. Here, laat ons sal beleef en sal ervaar hoe U ons omarm en sal beskerm in hierdie tyd en sal deurdra. Ons verklaar vanaand. Here, ons roep vanaand uit. Jesus Christus, U is ons beskerming. Amen. Staan vanaand vas op dit in Jesus kosbare wonderbare naam. Amen. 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 Vat die mic vir pastoor Jan gou-gou vinnig. Bid vir al ons ou mensies, al ons senior mensies dat die Here hulle versterk en styf vashou. Let's pray. Dankie Vader. Dankie Here. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike geleentheid, wat 'n wonderlike voorreg. Amen. Om U as ons Vader te aanbid. Geweer die heiliging van U naam is op die spel. U koninkryk kom onstuitbaar. U wil geskied ook in die lewens van ons bejaardes en ons seniors. God verheerlik in soos in die hemel, ook hier op die aarde. Here, ek wil bid dat U elke besorgdheid, elke vrees, elke bekommernis, elke kwelling, ook van swakheid in die liggaam, ook van aftakeling, Here, maar net sal stuit deur die krag van die Heilige Gees, dat ons sal weet, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Here, wil elkeen van U dierbares wat U naam ken, wat U aangesig soek, wat intree, wat in die bres staan, hulle Here wat aanmeld as ambassadeurs van die koninkryk in hulle gesinne en hulle families, vir hulle kinders en kleinkinders en die opkomende geslag, wil hulle toerus, Here, met daardie vreeslose en onstuitbare geloof. God is 'n beloner van die wat hom soek, werksaam vir die wat op hom wag. Kom hulle tegemoet in Jesus naam. Dat die hart van seën en die hart van blydskap elke lewe kon verkoop. Want die woord sê, U kroon ons met die liefde goedheid, met die barmhartighede. U versadig elke seën met die goeie. U maak self die jeug van die bejaarde weer nuut, soos die van 'n arend, in Jesus naam. Amen. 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 Lig jou hande op as jy kan staan, jy wat sit, doen dit nou. Ons is amper klaar. Come on, lift the voice. Die klanke gaan. Come on, let's worship Him. Lig jou stem en aanbid Hom nou. Daar's 'n tyd vir bid en daar's 'n tyd vir aanbidding. Lift your voice. Come on. We glorify Your name. We magnify Your name. Oh, we worship You, Lord. Oh, we magnify You. You are beautiful. You are glorious. Hallelujah. There's not like You, O Lord. Oh, You are beautiful. You are glorious. Come on, everybody, just for a few moments, worship Him. We worship You, O Lord. We worship You, O Lord.
let's sing that song, Shekinah. Come on, let's go. Hallelujah. Oh.
Prys die Here. Vader, baie dankie vir 'n wonderlike, vrugbare aand in die teenwoordigheid. Dankie. Dankie vir elke gebed. Ons sê dankie daarvoor. Dankie nou vir elke tiende en elke offergawe. Seën dit, Here. In Jesus' naam. Amen.